Goeiedag, dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za en indien jy ons financieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd saam. Nou ons kyk na nuwe lewe, nuwe uitdagings en iets van dalk nuwe volharding om aan te hou deur te druk in hierdie seisoen waarin die Here ons nou plaas. Filippense 3 vers 12 sê: Ek wil nie voorgee dat ek geestelik al alles het of al geestelik by die wenpaal verby is nie. Ek span nou alles, eers alles in my, in om daardie doel te bereik, juis omdat Jesus sy hand na my uitgesteek en my vasgegryp het. Paulus sê hierdie woorde, ek span nou eers alles in my in om hierdie doel te bereik. So hy sê, ek gryp iets hier binne in my, ek span alles hier binne in my in om te bereik wat ek moet. Dis iets van, hoe lyk jou volhoubaarheid, jou deursettingsvermoë? Hoe lyk het, ek weet hier teen einde Oktober, wens ons al, dit is December. Ons wens eindelijk, dis einde November, so dat die vakantie net kan kom, en ons net kan Kersfees hou, en kuier en lag. Hier is seker die moegste tyd in die jaar vir mense. Hoe lyk jou deursettingsvermoë? Hoe span jy alles in jou in, om deur te druk en klaar te maak, die geestelikheid, die beloftes, die drome wat die Here vir jou het. Ek wil saam met jou bid vandag en jou bemoedig met die Here se krag binne in jou kan jou help om klaar te maak alles wat ek en jy moet klaar maak in hierdie jaar. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir u krag binne in ons. U krag wat ons help om te volhard, om klaar te maak. Dankie dat ons binne in ons die krag kan gaan kry, binne in ons verhouding met u, om klaar te maak, Here, dit waarvoor u ons geroep het. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.